dankie, goeiemôre aan al my boetas. Dit is so lekker om julle te sien. Dis eintlik so groot voorreg om te dink dat julle almal staan so vroeg op en dan kom sit julle maar net by die voete van die Here en hoor wat hy vir jou wil sê. Ons moenie moeg word om dit te doen nie. Die ou bietjie suffering wat ons op aarde het, is niks wat ons gaan kry nog eendag in die hemel nie. So byt vas. Bly by die woord, staan sterk, moenie moed opgee nie. Ek sal dit 50.000 keer nog steeds sê. Ek weet, elkeen van julle gaan deur 'n moeilike tyd. Moenie vir my sê, dat hierdie is 'n maklike tyd nie. Dis verseker 'n moeilike tyd. En ek is maar net daar om jou te bemoedig, en ons is daar vir mekaar, en ons moet mekaar dra. Ek sê dit, want ek sien die stomp boetas hier vanmôre. Ek het laasweek 'n bietjie daar met Boksburg gezoom. Ek dink Opida sal dit beamoen, en ons het vir iemand gebid, een van ons boetas daar, ons het vir hom gebid, sy pa was baie ernstig siek, en sy pa is oorlede, en ek het die boodskap gebring van dat ons moet vir mekaar backup wees, ons moet nou daar wees vir mekaar, want manne, daar is niks so erg, as 'n man alleen is in hierdie tyd nie. Ons kan nie bekostig dat 'n ou alleen is nie. Dis vir my verskriklik hartseer, is een van ons boetas, soos die nuus het ons gister gehoor het, dat Pieter Bell homself om die lewe gebring het. En ek voel, kon hy nie maar net een oproep na my toe gemaak het nie. Kon hy nie maar net my gebel het en gesê het, "Jesus Dawie, jy weet ek gaan deur 'n moeilike tyd nie." Maar ek kan nie vir myself seker kwaad wees nie. Hy was baie by manne van die woord, en ek het met Chris gebel, en hy was by die laaste mannekamp ook gewees. Pieter, ons weet nie wat het in sy lewe gaan nie, maar ek wil asseblief die vrymoedigheid vir julle vra, julle is my boetas, dat ons naby mekaar moet bly, dat ons die woord moet embrace, dat ons deur moet druk. Dis een ding wat ons Afrikaners kan doen, ons kan grind, ons kan vashou, want daar's 'n groter prentjie, ekskuus tog, daar's 'n groter prentjie. As jy vou baie goed. As jy dit nie maak nie, gaan jy klomp mense om jou sink. En daar's baie mense wat jou nodig het. Daar's baie mense wat afhanklik is van jou gebed. Dis hoekom jy moet kom by boetas. Jy moet jouself embrace met boetas wat jou sterk hou. En ek praat vir myself ook, en ek praat van Hendrie ook, vir al ons ouens in die bediening, vir Jan ook. Ek sê vir jou, as jy heeltyd ander mense moet help, is daar min mense wat baie keer by jou parkeer en sê, "Oké, kan ek net vir jou 'n koppie koffie maak?" Ek sien dit, ek het hierdie bediening begin, wat ek in die oggende sommer net bedien, en ek het net vasgebrand, met 'n paar goedjies, en dit is amazing om te sien, hoe boetas my maar net begin help het, en dat die werk van die Here is baie groter, as wat ons kan dink. So eerstens wil ek net vir almal sê, baie dankie dat jy opgestaan het, mag die Here jou seën, en ek voel net voor ons enigiets doen, kom ons vra die Here om ons absoluut te lei, in sy woord, dat ons in sy midde sal wees, dat ons in sy presence sal wees, en dat ons die verwagting wat ons sal hê, dat die Here dit vir ons sal gee. Hemelse Vader, baie dankie vir die woord. Baie dankie dat die woord die krag is, Here, dis die atoomenergie wat die hele wêreld in stand hou. Here, dis die begin, dis die einde. Elke woord wat gesê is, elke woord, Here, wat daarin geskryf is woorde wat was, wat is, en dit sal nog kom. En daarom, Here, sit ons vanmôre om hierdie woord, en ons hou dit vas. Want die woord sê, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord is God, Here. So as die woord vashou, is niks anders as U vas nie, Here. En ons wil U nie los nie, Here. Ons wil U nie los nie, Here. Ons wil U vashou, Here. En ons weet, U sal nie wegstap van ons af nie, Here. Ons weet dit. Dis die persoonlikheid, dis die karakter. En ja, Here, al voel ons baie keer Gods verlate, al voel ons baie keer Jesus verlate, het U seun vir ons gestuur, en daarna U Gees, om altyd in ons te woon, dat ons nooit so hoef te voel nie, Here. Vanmôre wil ons die woord oopbreek, ons wil U dankie sê vir elke boeta. Here, ek wil bid dat hierdie woord tot ons harte sal spreek. Dis my gebed vanmôre in Jesus se naam. Amen. Nou goed, manne, ek sê weer, is eintlik lekker om met mense te praat wat jy kan sien.
In die oggende praat ek met mense wat ek nie kan sien nie. Dis baie groot geloof. Elke môre praat jy asof ek dink as jy instap, ek dink seker ek is mal, want ek praat hier kliphard, maar is niemand hier so nie. Niemand luister hier vir my nie, maar ek so bly hier's 'n paar wat ek kan sien wat op my luister. Ek wil vanmôre oor 'n baie snaakse onderwerp praat wat ek eintlik nog nooit oor gepraat het nie. Dis die eerste keer. En maar daar's 'n interessante invalshoek of 'n gedagte wat ek het. Hier gaan dit oor die opwekking van Lazarus. Ek gaan dit vir julle lees en dan gaan ons die stukkies uithaal. En dan gaan ons kyk wat wil die Here vanmôre vir ons sê. Hierso begin hy. As jy jou Bybel het, gaan ek jou so 'n sekond of 2 gee. In Johannes 11. In my Bybel, bladsy 169. Johannes 11. Johannes 11. 169. Page 169. In die Nuwe Testament. Ek lees hom uit die ou vertaling uit. En hier's 'n baie interessante gedeelte. En wat my getref het hier, is die menslikheid van Jesus. Die menslikheid van Jesus. Ek gaan daaroor bietjie praat, oor hoe die Here Jesus ons eie vriend, ons eie voorganger, hoe hy hartseer geword het en hoe hy dinge hanteer het ook. Ons sien hom heeltyd as hierdie wese wat altyd sterk gestaan het en hy het altyd almal het vingertjies geklap en dan het hy gesond gemaak en oral waar hy gegaan het, het hy reggemaak en gefiks en genees. En dan sien ons sy broosheid is 'n mooi woord, sy broosheid en ook sy gebrokenheid en sy menslikheid. Kom ek lees vir julle. Vers 1. En daar was 'n siek, en daar was 'n man wat baie siek was, Lazarus van Betanië, die dorp van Maria en haar suster Martha. En dit was Martha wat die Here gesalf het, met die salf sy voete afgedroog het met haar hare, wie se broer Lazarus baie siek was. Die susters het toe na hom gekom. Jy kan nou dink wat se verwagting het hulle. Want hierdie broer Lazarus is nou siek. En hy is nie net siek nie, hy is dood. Ek bedoel, as 'n ou dood is hy dood. En gesê, Here, hy vir wie u liefhet is siek. En toe Jesus het hoor, toe sê hy, hoor 'n bietjie hoe antwoord Jesus die volgende vraag. Hierdie siekte is nie tot die dood toe nie, maar tot die heerlikheid van God, sodat die Seun van God daardeur verheerlik sal word. Dis 'n belangrike punt daar, ons gaan terugkom na hom toe. En Jesus het Martha en haar suster baie lief gehad. En toe hy hoor dat hy siek was, het hy daar 2 dae vertoef in die plek waar hy was. Eers daarna sê hy aan die disippels, laat ons weer na Judea gaan. En die disippels sê vir hom, Rabbi, die Jode het onlangs probeer om u daar te stenig, toe gaan u weer daarna toe. Nou gaan u daarna toe. En Jesus antwoord, is daar nie 12 uur in 'n dag nie? As iemand dan in die dag wandel, stamp hy hom nie, maar die lig van hierdie wêreld sal, omdat hy die lig van die wêreld sien. Maar as iemand in die nag wandel, stamp hy hom, omdat die lig hom nie in hom is nie. Dit het hy gespreek en daarna sê hy vir hulle, Lazarus, ons vriend, slaap. Maar ek gaan om hom wakker te maak. Interessant, hier is die tweede punt. Ek gaan om hom wakker te maak. Ek bedoel, hoe kan Jesus nou gaan net om hom wakker te maak? Okay, ons sal nou daarby uitkom. En sy disippels sê toe, Here, as hy slaap, sal hy gesond word. Hoor 'n bietjie mooi. Ek het nie geweet as hy slaap is hy siek nie. Hier's nou nie lekker nie, hulle verstaan nie lekker nie. Here, as hy slaap, sal hy dan gesond word. Maar as hy slaap, slaap jy. Ek bedoel, jy slaap, is jy mos wakker, jy is seker gesond, né? Maar Jesus het gespreek van sy dood. Jesus het gespreek van sy dood, terwyl hulle gedink het, dat hy van die rus van die slaap spreek. En toe sê Jesus vir hulle, ronduit, Lazarus is dood. Wie sê dit? Jesus sê dit. Hy maak 'n statement. Hulle praat hier van slaap, en dan praat hulle van so, en dan kom Jesus, en Jesus kan nie lieg nie, die waarheid is in hom. En dan sê hy die volgende, Lazarus
is dood. Ek bedoel, dis 'n baie ernstige ding hierdie. Hier's 'n vrou wat in benoudheid is. Jesus praat van hierdie is, hy slaap en kom ons gaan aan. En ek is bly om julle ontwil dat ek nie daar was nie, sodat julle kan glo. Maar laat ons dan na hom toe gaan. En Thomas, wat Didymus genoem word, sê vir sy mede-disippels, laat ons ook gaan om saam met hom te sterwe. Nou hierdie Thomas was mos 'n interessante kerel. Hy was mos die skeptiese een van die lot. Hy is die ou wat seeing is believing was. Onthou julle, hy was die ou wat hy het mos vir Jesus gesê toe Jesus opgestaan het, dat ek net eers voel in die hande, dat ek net voel of dit werklik Jesus was toe hy en hulle verskyn het. Interessante man die Thomas. Right, en toe Jesus daar gekom het, het hy gevind dat hy al 4 dae in die graf was. Kyk, as 'n man dood is jy dood, maar as jy 4 dae dood is, jy weet, jy het nie geëet, jy het stil gelê. Hierdie man was heeltemal morsdood. En Betanië was naby Jerusalem, omtrent 2 myl daarvan af. En baie van die Jode het by Martha en Maria gekom om haar broer te troos. En toe Martha hoor dat Jesus kom, het sy hom tegemoet gegaan, maar Maria het in die huis bly sit. En Martha sê vir Jesus, hier kom die belangrikste ene wat ek vandag wil sê. En Martha sê vir Jesus, Here, as u hier gewees het, sou my broer nie gesterf het nie. Hier is 'n bevestiging dat hy regtig dood is. Hy's 4 dae dood. En hier kom sy met 'n aanklag, met 'n teleurstelling. Asof sy eintlik sê, Here, ons het geglo dat as u hier was, dan sou hy geleef het. Maar Here, u was nie hier nie, so hy's nou dood. Nou hoekom was u nie hier nie? Ek wil hê jy moet vanmôre daai dringendheid hoor. En baie keer kom ons in 'n posisie dat ons vir die Here sê, Here, waar was u? Hoekom is u nie hier nie, Here? Here, ons sit met moeilikheid. Here, ek bid vir finansies, Here. Ek bid vir deurbrake, Here. Ons bid dat hierdie coronavirus moet weggaan, Here. Waar is u? Waar loop u rond, Here, terwyl ons hier besig is om te suffer? Ek hoor iets uit 'n menslikheid van 'n vrou uit, wat in desperaatheid vir Jesus sê, Here, as u tog hier was. Wil julle met mooi hoor wat daai gedeelte vir ons sê. Maar selfs nou weet ek dat alles wat u van God vra, God vir u sal gee. Hoor 'n bietjie daai mosterdsaad geloof wat sy het. Maar nou weet ek selfs dat alles wat u van God vra. Jesus sê vir haar, jou broer sal opstaan. Ok, ek hoor 'n benoudheid hier, ek hoor 'n spekulasie van slaap en van dood. Die feit is, hy's dood. Dan kom Jesus aan en hy spreek woorde, hy sal opstaan. Maar die feit is, hy's nog dood. Op daai oomblik is hy nog dood. Die waarheid, daar's 'n verskil tussen waarheid en feite, manne. Kom ek gee gou vir julle, wat is feite? Feite is alles wat jy om jou kan sien en wat is. Feite is jou bankbalans. Ek kan nie vir jou sê nie, maar jou bankbalans is 'n feit. Feit is jou toestand waarin jy nou is. Feit is. Maar kom ek stel jy gou vanmôre voor. Daar's iemand, sy naam is Jesus Christus, die Seun van God. Hy sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. So ek wil vanmôre jou voorstel aan die waarheid. En die Bybel sê, en julle sal die waarheid ken, en die waarheid sal julle vrymaak. So waarheid maak feite vry. Waarheid bevry ons van feite. Ok, so jou omstandigheid is feite. Maar die oomblik toe Jesus opdaag by haar, toe kom die waarheid by die feite. Maar dit was 'n feit dat Lazarus 4 dae dood was. Ek bedoel, hier gaan ons lees, dat hy het al geryk. Ek bedoel, die lewe is uit hom uit, sy gees is uit hom uit. Dink jy Jesus het nie geweet hy was dood nie? Ek wil hê jy moet mooi verstaan vandag. Daar's feite en daar's waarhede. Kom ons lees verder. Jesus sê vir vers 23, jou broer sal opstaan. Die waarheid gee vir hom sy feit. Hoor julle wat ek sê? Die waarheid gee vir hom sy feit. Jou broer sal opstaan.
Maar dit het nog nie gebeur nie. Ek wil vanmôre met iemand praat. Die waarheid sê vanmôre jou feite gaan opstaan. Ek weet nie wie jy is nie, ek profeteer oor jou. Die waarheid sê vanmôre vir jou in hierdie woord, jou feite gaan opstaan, gaan wakker word, gaan lewendig word. En Martha antwoord hom, ek weet dat hy sal opstaan. In die opstanding op die laaste dag. Kyk 'n bietjie hoe dink sy? Ja, Here, hy is nou dood en eendag sal hy opstaan. Dis nie waarvan Jesus hier praat nie. Hoekom nie? Want sy praat van die feit wat sy sien. Sy het 4 dae 'n dooie man gesien, haar broer. Jesus sê vir haar, vers 25, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe, al het hy ook gesterwe. Maar hier is mooi. Ek het net een ding vir julle vanmôre te vertel. Jesus Christus. Hy is the way, he is the truth, he is the life, he is everything. Maak nie saak wat om jou gebeur het nie. As jy in hom vashou, is jy by die waarheid, jy is by die krag, jy is by die lewe. En elkeen wat lewe in my glo, sal nooit sterwe tot in alle ewigheid nie. Hier is die mees belangrikste ding wat ek my hele lewe vir enigiemand kan sê. As jy in Jesus Christus glo, sal jy nooit sterwe nie. Maar ek gee nie om oor die dood wat die aarde jou kan maak nie. Daai angel het Jesus klaar uitgesorteer op die kruis. Daai angel van die dood kan jou nie meer doodmaak nie. Ek vertel jou vanmôre van die grootste. Sy naam is Jesus Christus. Hy is die een wat jou laat lewe elke dag. Nou sê hy, sy antwoord op, ja, Here, ek glo dat U die Christus is en die Seun van God wat in die wêreld kom. En nadat sy dit gesê het, gaan sy roep sy Maria, haar suster, en sy sê stilletjies, die meester is hier, hy roep jou. Kyk na die menslikheid, né? Sy het toe dit gehoor, vinnig opgestaan om na haar toe gaan, en Jesus het nog nie in die dorp ingekom nie, maar was op die plek waar Martha hom tegemoet gehardloop het. En die Jode wat by haar in die huis was, het haar getroos en sien dat Maria vinnig opgestaan en uitgegaan het, haar gevolg het. Sy gaan na die graf om daar te ween. Nog 'n bevestiging dat hierdie ou Lazarus is toe nou oorlede. En toe kom Maria, waar Jesus was, en sy hom sien, val sy in sy voete. Ag Here, as U tog hier gewees het, sou my broer nie gesterf het nie. En Jesus haar sien, ween, en die Jode wat ook saam met haar gekom het hy geweldig bewoog geword in sy gees, en dit het hom ontstel. Ek wil vanmôre vir julle sê, manne, Jesus het 'n hart. Jesus het 'n hart, manne. Jesus in sy grootheid, in sy greatness, in sy manlikheid, in sy wese, het 'n hart. Want hy sien die opregtheid van hierdie mense. En die Bybel sê dit ontstel hom. Ons gaan dit nou nog 'n bietjie verder lees. Hy sê, dit het hom so laat geweldig. As die woord sê, hy was geweldig bewoog, manne. Dan sê ek vir jou, hy het nie 'n traantjie gepik nie. Hy was geweldig bewoog in sy gees. En dit het hom ontstel. En hy het gesê, waar het julle hom neergelê? En hulle het hom gevat en gesê, kom kyk. Hier kom die tweede keer. En Jesus het geween. Die Jode sê toe, kyk hoe lief het hy hom gehad. En sommige van hulle sê, kon hy nie, wat die oë van die blinde man geopen het, nie gemaak het dat hierdie man ook nie gesterf het nie. Vir oulaas, dit sit hulle die blame op Jesus. En Jesus het weer in homself geweldig bewoog geword, die derde keer. En by die graf gekom. En dit was 'n spelonk. Vers 39, en Jesus neem die steen weg. Martha, die suster van die oorledene, sê vir hom, Jesus, hy ryk al, want hy is 4 dae dood. Vers 40, en Jesus sê vir haar, het ek nie vir jou gesê, as jy glo, sal jy die heerlikheid van God sien nie? Vers 43, en nadat hy dit gesê het, het hy met 'n groot stem uitgeroep, Lazarus, kom uit. En die oorledene het uitgekom aan hande en met voete met grafdoeke gebind. En sy gesig was toegedraai met 'n doek. En Jesus sê vir hulle, maak hom los en laat hom gaan. Want hierdie is 'n lang stuk wat ek vir julle gelees het, maar ek wil hê julle moet
die konteks verstaan. En ek wil dit saamvat. 1, hier's 'n situasie. Die dood is vir ewig. Maar hy was nie dood nie, al was hy dood. Jy sien, Jesus se definisie van dood is nie ons definisie nie. As Jesus sê, iets is nie dood nie, en ons dink dis dood, is dit 2 verskillende goed. Ek wil hê jy moet vanmôre iets verstaan dat wat die Here sien, is nie wat ons sien nie. Die Here sien 'n wonderwerk wat op pad is. Die Here sien hartseer. Hy sien hartseer so duidelik, dat hy hartseer word. 3 keer. En as ons hier praat van geweldig. Geweldig beteken ernstig. Dis nie sommer net 'n troos hartseer van ietsie wat in 'n oomblik net vir hom laat sleg voel nie. Ek praat van die Here sien ons harte raak. Die Here sien as ons gebroken is. Dit ontpla hom, dit ontstel hom. Ek is so bly. Ons aanbid nie 'n Boeddha wat 'n beeldjie is wat ijskoud is en bose geeste daarbo wat ook al nie. Ons aanbid 'n lewendige, waaragtige, wonderlike, liefdevolle, omgee God. Hy's 'n God wat intens belangstel. En al dink hulle hy was 4 dae laat. Sy werk was nog nie voltooi nie. Baie keer, miskien jy vanmôre, miskien dink jy die Here is 'n bietjie laat. Miskien dink jy, as jy maar net 3 dae gelede hier was, miskien het jy daai doel verloor, of miskien is jy dalk op 'n plek in jou lewe wat jou besigheid al 4 dae dalk dood is, dalk 4 jaar al dood. Ek het vanmôre vir jou nuus, dat jou Skepper, jou redder, vir hom is niks onmoontlik nie, die eerste plek. Tweede plek, hy gee regtig om vir jou. En dan kom hy, en hy spreek. Manne, ek sal dit sê, tot die dag ek dood is, maar een van die kragtigste dinge wat 'n mens ooit kan doen op hierdie aarde, is om te spreek. Dit is baie interessant, dat die aarde en elke ster, en elke son, en elke planeet, en elke ding, het tot stand gekom as gevolg van spreek. Die kragtigste ding op aarde het gebeur as gevolg van spreek, want toe God spreek, toe gebeur dit. Toe God spreek, toe kom die son. Toe God spreek, toe kom die aarde. Die enigste ding wat hy gemaak het, fisies, met sy hande was 'n mens. Want die mens lyk soos hy. Hy het hom uit die grond uit gemaak, na sy eie beeld. Kunstig in mekaar geweef. Hy het nie gespreek en toe staan die mens nie. Jy sien, om te spreek, is 'n kragtige ding. Jy sien, jy kan 2 dinge spreek. Jy kan lewe spreek of dood spreek. En Jesus kom en hy spreek lewe binne in 'n dooie mens se DNA in. Binne in sy wese in. Binne in sy liggaam in. Binne in sy gees in. En hy staan op. En Jesus demonstreer ons maar net weer eens hoe belangrik dit is dat almal kan sien wat hy gedoen het. Hy het hom nie van voor af weer gemaak uit die stof uit nie. Nee, hy het net in hom ingespreek. Hy het God se gees in hom ingespreek. Nou ek het vir jou nuus vanmôre. Kan ek vir jou goeie nuus gee? Kan ek vir jou die waarheid gee? Het jy geweet jy het God se gees in jou? Het jy geweet jy het 'n fenominale wese binne in jou? In die wêreld sit en wag dat daai wese moet uitkom uit jou, uit deur jou mond. Al is daai situasie 4 dae dood. So vanmôre wil ek vir jou sê, net 'n bietjie geloof. Want die Here raak ook hartseer oor al jou ontsteltenis. Ek bedoel manne, kom ons wees eerlik, julle het almal kinders. Moenie vir my sê, jy word bedroef as jou kind huil. Moenie vir my sê, as jou kind so huil het hy half teleurgesteld en sê, ag, as u nou 4 dae gelede al hier was. Moenie vir my sê, dit pla jou nie. Moenie vir jou sê, jy is 'n pappa, as jy in jou kamer kom,
of ergens kom en jou dogter sit daar en snik, dat jy alles gaan los en jou foon oproepe en net daar gaan sit en sê, wat kan ek doen om jou te laat beter voel? Weet jy, dis hoe die Here oor jou voel. En as jy vanmôre dalk sit met hierdie ding, Here, ek dink jy het my verbygegaan. Here, jy het my nou ergens hier langs die pad het jy my gemis. Here, jy was 'n bietjie besig daar met groot wonderwerke daar, by die duisende daar, met die visse en die brood en al die goed. Ag Here, ek is seker nie vir u belangrik nie. Dan het ek vanmôre vir jou nuus, dat Jesus wat sy naam is die waarheid stop. En hy sê, jy is belangrik. En al is hy nie fisies vanmôre by ons hier nie, is sy gees by ons. En hy wat in ons is groter as hy, wat al 4 dae dood is. Ek weet nie wat 4 dae al dood by jou nie. Maar jy het vanmôre een vermoë. En dit is om te spreek oor daai 4 dae se dood. En ek weet jy sukkel nou om te dink, ja, maar hoe kan die Here nou, Dawie, jy verstaan nie. As die Here nou self hier was, Dawie, dan sal ek jou glo. Miskien is jy dalk ou Thomas of 2 vanmôre wat sê, wag 'n bietjie, seeing is believing. Ek wil dit nie mis nie. Weet jy, Jesus het nie gegaan om Thomas te beïndruk nie. Jesus het gegaan omdat die mense bedroef was. En ek wil vanmôre jou los met hierdie gedagte, dat die Here is bedroef oor jou ongelukkigheid. Ek wil vir jou sê, die Here is bedroef oor 'n boeta van manne van die woord, wat nie meer daar is nie. Ek wil dit vanmôre vir jou sê. Ek voel dit in my hart, boys. Ek voel dit om vir jou te sê, die Here is bedroef dat jou finansies nie klop nie en dat jy in die moeilikheid is. Die Here is bedroef daaroor. Hy is nie weg nie. Hy het 'n belofte gemaak, hy sal tot in alle ewigheid sal hy saam met ons wees. Hy's net 'n oproep ver. Hy's by ons. Hy het dit beloof, hy kan nie jok nie. Hy is die waarheid, nee, onthou jy? Hy kan nie lieg nie. So vanmôre wil ek my mosterdsaad geloof wil ek uitspreek. En ek wil vir jou bid, want dis al wat ek kan doen. Ek is nie Jesus nie. Ek kan jou nie gesond maak nie. Ek kan nie jou finansies uitsorteer nie. Maar ek ken iemand. Ek ken iemand. Sy naam is Jesus. Hy het dit vir Lazarus gedoen. En hy gaan dit vanmôre vir jou ook doen. En hierdie woord sê ook, in Psalm 133, die Engels is so mooi. Hy sê, when brothers pray in unity, God commands a blessing. Wat beteken 'n command? Onthou julle as ons in die army, 'n command is 'n bevel. When brothers pray in unity, God commands a blessing. Ek weet nie wie vanmôre in 'n situasie is, dat jy sê, Dawie, my situasie is 4 dae dood. Dan weet ek van 'n paar boetes wat vanmôre ingeskakel het vir 'n rede. Hulle gaan saam met my en jou bid. Want hierdie woord sê, as broers bid, gaan jou Lazarus opstaan. Ek gaan ook bid vir my Lazarus wat moet opstaan. Ek het 'n paar Lazarusse wat moet opstaan. En ek het die Here nodig, boys. So vanmôre wil ek bid.